Welkom by vandag se luistermeditasie tydens Pase. Dit is vandag Vrydag 9 April en die skrifgedeelte waarby ons stil staan is Markus 16 vanaf vers 1 tot vers 8. Haal 'n paar keer diep asem. Mag jy sien en ervaar hoe die mure tussen jou en God verdwyn. Mag daar 'n helderheid wees en ervaring van sy stem. Mag jy hoor hoe God jou uitnooi om jou gevoelens te voel en jou vrae te vra en net te wees. Christus se opstanningskrag leef in jou. Here van die skepping en Here van my lewe, dankie dat U liefde en genade my omring. Dankie dat U tussen ons staan in die skaduwees van die tye waarin ons leef. U ken my diepste vrese en vreugdes. Daarom vra ek vandag opnuut dat U my sal vul met wysheid. Dat ek vandag sal onthou wat op die derde dag gebeur het. Dat ek deel het aan die opstanding. Dankie dat U my verlos, bevry en genees. Sodat ek die lewe voluit kan leef. Om ons te begelei in aanbidding, gaan ons luister na 'n lied, In the Fields of the Lord, Our Work is Rest, van The Porter's Gate, gesing deur Audrey Assad en Paul Zack. In the fields of the Lord, our work is rest. He is moving in our hands and feet to bless. In the fields of the Lord, in the fields of the Lord, in the fields of the Lord, our work is rest. In the vineyards of the Lord, our work is light. He is tending every leaf and every vine. In the vineyards of the Lord, in the vineyards of the Lord, in the vineyards of the Lord, our work is light. Fields are wide.
Markus 16 vanaf vers 1. Toe die Sabbatdag verby was, het Maria Magdalena en Maria, die ma van Jakobus en Salome, reukolie gekoop om die liggaam daarmee te gaan balsem. Die Sondagmôre baie vroeg kom hulle by die graf aan, net toe die son opkom. Hulle vra toe vir mekaar, wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol? Die klip was baie groot, maar toe hulle opkyk, sien hulle dat het klaar weggerol is. Toe hulle in die graf ingaan, sien hulle 'n jong man aan die regterkant sit met lang wit klere aan. Hulle het groot geskrik. Moenie skrik nie, sê hy vir hulle. Julle soek Jesus van Nazareth wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek. Hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Maar gaan sê vir sy disippels en in besonder vir Petrus, hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien, soos wat hy vir julle gesê het. Hulle het uit die graf uitgegaan en weggehardloop, terwyl hulle gebewe het van die skrik. Hulle het vir niemand anders iets daarvan gesê nie, want hulle was bang. Hoe praat hierdie verhaal vandag met jou? Watter woord of gedagte het vir jou uitgestaan? Die storie wat ons sopas gelees het, is die laaste verhaal in die evangelie volgens Markus. En die manier hoe hierdie boek eindig, by vers 8, bly maar vir ons vreemd. Dit is ongemaklik, dit voel onvolledig. Dit is so erg vir sommige in die vroeë kerk gewees, dat heel wat van die latere manuskripte van Markus alternatiewe eindes het. Julle kan dit gaan lees in vers 9 tot 20. Dit is later bygeskryf. Maar al die vroegste manuskripte eindig hier by vers 8. Dit is waar Markus wou gehad het sy verhaal moet eindig. So met 'n finale sin wat stomp eindig. Die verhaal van wat God in en deur Jesus doen, stop natuurlik nie hier by die leë graf nie. Die opstanding is nie die eindpunt nie. Dit is 'n uitnodiging. Dit is 'n nuwe begin. Jesus se oorwinning oor dood en sonde en haat is nie waaroor die evangelie volgens Markus gaan nie. Vir hom gaan dit daaroor om ons aan te moedig om 'n opstandingslewe te lei en die verhaal van God se verlossing nou sigbaar te maak. Daarom is Markus so reguit op die man af as hy oor goed praat. Markus gee vir ons 'n leidraad hieroor reeds in die heel eerste vers van hierdie boek. In Markus 1 vers 1, 'n sin wat amper net so ongemaklik is soos hierdie laaste sin. Die evangelie volgens Markus begin nie met 'n lang geslagsregister soos Matteus nie, of die verhaal van herders en engele en 'n ma met haar kind in 'n stal soos in Lukas nie, of die teologiese kunswerk van die evangelie volgens Johannes wat praat van die woord wat vlees geword het nie. Nee, Markus sê eenvoudig die begin van die goeie nuus van Jesus Christus, die Seun van God. Dit klink nie eens soos 'n inleiding nie. Maar die belangrikste hier is dat Markus reguit sê dat alles wat hy skryf slegs die begin is van die goeie nuus van wat God gedoen het en nog steeds vir die wêreld doen deur Jesus Christus. Waaroor hy skryf in die begin is die begin. Wat hy oorskryf in die einde oor die opstanding is ook die begin. Hy sê ons het 'n rol. Markus nooi ons om vanuit ons rusplekke en sitplekke op te staan en aan die spel van die lewe deel te neem en die goeie nuus van Jesus bekend te maak. Dit is werklik net die begin.
en die res, miskien selfs die beste van hierdie verhaal, ontvou voor ons oë en inderdaad deur ons lewens. Wat beteken dit vir jou om te weet dat die einde eintlik die begin is, dat jy vandag opnuut uitgenooi word om deel te neem aan die opstanding van Jesus Christus? Die heel laaste woord wat Markus gebruik en waarmee ook sy weergawe van die evangelie afsluit is die woord bang. Dit laat mens nogal wonder oor die teorie dat het waarschijnlijk Markus was wat so half kaal en paniekerig uit Getsemane in die hasepad gekies het toe dinge regtig begin moeilik raak het. Hy weet hoe hierdie vroue gevoel het toe hulle begin weghardloop het vanaf die graf. Wonderlike en verskriklike dinge was besig om te gebeur en meer daarvan was in die kom. Hy ken vrees, hy ken koue rillings en 'n droë mond, 'n klop aan die deur diskant middernag. Maar Markus het ook geweet dat vrees nie die laaste ding is of die laaste sê het nie. Die laaste is hoop. Soos vers 7 sê, julle sal vir Jesus sien, soos hy vir julle gesê het, en as dit waar is, maak niks anders regtig saak nie. Daarom stop Markus sy vertelling hier. Julle soek vir Jesus? Jammer, jy het hom gemis. Dis amper asof die boodskapper vir hulle sê, daar is meer dringende sake vir Jesus, as om te wag tot mense hom hier ontdek in die graf. Die opgestane Jesus is nie van plan om ons tyd te gee om rond te sit en na te dink of ons in hierdie soort dinge glo of nie glo nie. Die opdrag aan die vroue is, gaan, kom in beweging, Jesus gaan voor julle uit. Wat beteken dit vir jou, om so op die hakke van die Here Jesus te leef, om te gaan waar hy reeds is, en besig te raak met waarmee hy reeds besig is? Maak jou hart eerlik oop voor God. Here, ek staan verwonderd oor die wyse waarop u lig op mense en op die wêreld val. Niks of niemand kan dit keer nie. En tog mag ons, mag ek, dit ook in die donker wêreld weerkaats. O ewige lig, straal op my, straal deur my, tot u eie eer. Amen.